hartelijke warm welkom voor jou. Dank je dat je ingeschakeld hebt. God heeft Abraham in zijn nageslag een belofte van buitengewone vermenigvuldiging gegeven. En tot vandaag toe is hij bezig om zijn kerk te bouwen. Ons heeft ook een belofte gekregen. Hij maakt woord en leven soos een stad op een berg wat niet versteek kan worden. Ons generatie is kinders van hierdie belofte. Distantie en isolatie het so deel geword van ons woordeskat, dat ons connectgroepe een levenslijn geword het vir ons mense. Wees deel van wat gebeur in woord en lewe gemeenskap. Groei in jou verhouding met God en met ander mense. Ga na ons webtuiste vir een online inskrywingsvorm. WNL Academy rus toekomstige pastore, beraders en geestelike leiers toe. Ons geakkrediteerde SAQA kwalifikasies is ontwikkel en kwaliteit verseker deur QCTO. Die WNL Academy webtuiste het al die inligting wat jy mag benodig. Hier is die datums vir die volgende kindertoewyding en doopgeleentheid. Registreer sommer online. Gaan hierdie week uit en wees die lig in 'n donker, onseker wêreld. Mag jy 'n wonderlike week hê. Dag sê woord en lewe familie, ons groet julle in die naam van Jesus. Ons is so dankbaar dat u saam met ons ingeskakel het vandag. Ons waardeer u en gee om vir u. En ons wil u verseker dat ons vir u as woord en lewe familie elke dag intree in gebed. Ons hoop om sommer weer vinnig by mekaar te kom, maar ons eer die Here vir hierdie online platform wat ons nog steeds kan gebruik om die woord van die Here daar buite uit te kry. So roep almal in jou familie vandag by mekaar en kom ons leer saam uit die woord van die Here. Net daar waar hy is, kom ons word stil en ons wy hierdie diens toe aan God. Heilige Vader, ons wil U kom loof en prys omdat U goed is. Ons wil U kom loof en prys omdat U heilig is. Johannes 1 vers 1 sê vir ons dat Jesus die woord is. En ons bid vandag, Here, dat die woord sal uitgaan na sy destinasie toe waar U hom wil hê, in die harte van die kinders, sodat ons getransformeer kan word. U woord sal nie ledig terugkom nie, en U woord word gestuur om ons kosbare mense uit hulle kuile uit te red. En ons wil bid vandag, Here, dat U woord ons in 'n nouer verhouding met Jesus Christus sal sit, en dat ons dan ook oorvloedige liefde kan wys vir ons medemens, en ook so vir ons vyande. En ons bid dit in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen. Vandag is ons derde en laaste preek in ons reeks oorvloedig. En ons eer die Here vir ons gesalfde leiers, pastoor Ronaldo en pastoor Mornay, wat die laaste 2 weke vir ons geleer het hoe om oorvloedig te lewe in Christus. Paulus skryf in ons kernvers in 2 Korintiërs 9 vers 8, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Hierdie skrif sê vir ons dat dit is oorvloedige genade wat van God afkom. Hy sê en dan kan ons in alle opsigte oorvloedig geseën word. En hy sê dit lei uit tot goeie werke. Oorvloedige goeie werke. En ek hoop jy het vanoggend 'n goeie werk gedoen deur om miskien vir jou vrou of jou man 'n koppie koffie te maak, want vandag is Valentynsdag, die dag van liefde. En as jy vergeet het, kan jy my later bedank dat ek jy nou herinner het. Miskien kan jy na die diens, miskien na die garage toe ry en miskien 'n lunchbar gaan koop of 'n slab chocolate, en ek hoop nie eers dit veel in die moeilikheid nie. Vandag is 'n dag van wat die wêreld vier as 'n dag van liefde. Maar my vraag vandag vir u is: hoekom kan elke dag nie vir ons 'n dag van oorvloedige liefde wees nie? Want daar is niks beter as liefde nie. Ek en jy is geskaap om 'n verhoudingswese te wees. Genesis 1 vers 26 sê die Bybel, en God het gesê, laat ons mens maak na ons beeld en ons gelykenis en laat ons heers. En hy sê daardie beeld is vasgevang in die ons, die verhouding wat daar is tussen Vader, Seun en Heilige Gees. En as ek en jy geskaap is na sy beeld, beteken dit ek en jy is geskaap om te floreer in verhoudings. En wat is die essensiële komponent wat verhouding aan mekaar vashou? Dit is een van die beste name, gevoelens, energie wat daar kan wees. En dit is liefde. En God is in sy karakter, is hy liefde.
Maar jy sien, daar's 'n verskil tussen wêreldse liefde en goddelike liefde. Wêreldse liefde is meer van wat kan ek uit hierdie ding uit kry? Wêreldse liefde is gegrond in selfsug. Wêreldse liefde sê, it's my way or the highway. Maar goddelike liefde is meer wat ek en jy kan gee as om te ontvang, soos wat Handelinge 20 vers 35 sê. Baie keer werk verhoudings nie vir ons uit nie. En baie keer val ons uit liefde uit. En ons sê dat liefde maak net seer. Maar dit is die liefde wat seer maak nie. Verneek maak seer. Selfsug maak seer. Afbreking maak seer. Egskeidings maak seer. Maar volgens die Bybel sê dat liefde bedek alles. Dit glo alles en dit verdra alles. Maar ons moet die wet van saai en maai mooi verstaan. Wat ek en jy saai, is dit wat ek en jy op die einde gaan maai. En ek en jy moet ook verwag dat ons oorvloedig sal maai wat ek en jy saai. En so kan ek en jy liefde saai. En ek hoop jy het vandag gegee. Het jy vandag miskien 'n rooi roos gegee? Hierdie roos is sinoniem aan Valentynsdag. Maar kyk hierdie roos. Hierdie roos is afgesny van 'n boom af. Hierdie roos was eens op 'n tyd deel van 'n groter boom. Nou hierdie roos kan hoe mooi lyk, hy kan hoe mooi ruik, maar hy gaan baie maklik verlep as hy net eenkant gesit word. Selfs as hy nou in 'n glas water, in 'n fles water gesit word. Hy gaan nie so lank lewe as wat hy geheg is aan die boom nie. Verhouding is soos 'n tuin en 'n tuin vat baie harde werk. Ons moet spit, ons moet nat gooi, ons moet gifstowwe spuit. Ons moet plant, ons moet partykeer plante uithaal. Maar dit kos baie harde werk. En die grond waarin ons die bome plant, dit is wat al die minerale bevat om te trek na die boom toe, sodat dit na die takke kan gaan, sodat die bome kan veel vrug dra. Of in hierdie geval, dat die blomme kan blom soos hierdie pragtige roos. U kan miskien vandag vir my sê, maar Gerard, ek het tuindienste. Ek wil vandag vir julle sê, hierdie tuin is 'n ander tuin. En hierdie tuin is daar 'n geheim. Ons kan miskien iemand een keer 'n week kry om na ons tuine te kom kyk. En daai persoon kan dit miskien mooi maak, dat dit miskien op 'n Saterdag wanneer jou mense kom, dat dit oukeurig lyk. Maar hierdie tuin het 'n geheim. Die Bybel sê Paulus het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dit is net God wat dit kan maak groei. In Johannes 15 vers 1 sê die woord, ek is die ware druiwestok en my Vader is die tuinier. Hy sê dat God in beheer is van hierdie tuin. En wat doen hierdie tuinier? Hierdie tuinier kom plant 'n boom in 'n tuin. Nou wat is 'n boom van gemaak? 'N Boom is gemaak van hout en dit verteenwoordig die kruis. En wat is die kruis? Die kruis verteenwoordig die grootste oorvloedige liefde wat nog ooit aan hierdie wêreld gewys is. En dit is Jesus Christus wat na hierdie wêreld toe kom met 'n doel. En hy kom om met sonde af te reken. En hy kom hang aan 'n kruis en hy kom sterf vir my en vir jou. Wat 'n groter liefde is daar nie as dit nie? As God wat sy eie seun kom offer het vir my en vir jou. Hy wat die prys vir sonde kom betaal het aan die kruis van Golgotha, en God kom plant die kruis in die grond van hierdie wêreld, sodat ek en jy, as ek en jy in God glo, sal ek en jy die ewige lewe kan hê. Jesus sê self in Johannes 15 vers 13, niemand het 'n groter liefde as hierdie nie, dat iemand sy lewe opoffer ter wille van sy vriende. Daai opoffer sê vir ons, dit kos werk. En soos wat as ons kyk na Jesus as ons perfekte voorbeeld, sê dit dat goddelike liefde 'n opofferende liefde is. En ek en jy moet God se voorbeeld vat, of ek en jy kan die wêreld se voorbeeld vat. Maar ek wil vandag vir julle sê, die statistieke wys hier in Suid-Afrika dat 80% van eerste huwelike draai uit in egskeiding. Ek weet ek praat vandag met iemand wat luister. Jy voel miskien jy wil skei. Jy voel miskien is daar vir jou iets daar buite. Daar was 'n tyd wat jy vir God beloof het. For better or for worse, in richer and in poorer, in sickness and in health. Jy het vir God beloof dat niks sal julle kan skei van mekaar nie. Miskien praat ek vandag met jou en ek is weet nie wat jou storie is nie. Maar ek wil vandag vir jou vra, na wie luister jy? Daar's twee stemme. Dis of die stem van die duiwel of die stem van God. Woord en lewe, kom ons bewaar God se verbond. Johannes 15 vers 5 en 6 sê, hoe moet ek en jy, wat kan ek en jy doen
om hierdie tuin te kultiveer. Jesus sê, ek is die wijnstok en jylle is die lote. Jesus sê, ek is die bron. Hy sê, ek is die bron van liefde en jylle is die takke. Hy sê, wie in my bly en ek en jylle sal veel vrug dra, want sonder my kan jylle niks doen nie. Wat gebeur as ek en jy dit op ons eie doen? As ek en jy sê, maar God, jy is nie die tuinier van hierdie tuin nie. Johannes 15 vers 6 sê vir ons, as iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog. Net so sit hierdie blom. Nou miskien mooi lyk, soos wat ek gesê het. As hy uitgekap word en ek los hom daar, hy sal baie vinnig verdroog. Nou as ek en jy 'n bietjie lui is en ons wil nie werk in ons tuin nie, ek en jy kan so maklik in 'n comfort zone beland. En as jou tuin eers in 'n comfort zone beland is, kan ek omtrent vir jou waarborg dat die bossies en die onkruid vanself kom. Is jy miskien vandag op hierdie plek? Is jou verhouding miskien op hierdie plek vandag? Bossies van onsekerheid, bossies van selfsug, bossies van bitterheid, bossies van dinge wat in die verlede gebeur het. Is dit besig om jou tuin, jou pragtige tuin toe te maak? Want die ding is ek en jy moet in God bly en hy in ons. Dan sal ek en jy veel vrug kan dra. Ek en jy het elke dag 'n keuse. Gaan ons groei? Gaan hierdie verhouding groei of gaan hy stagneer? Want as hy stagneer, kan ek vir jou sê, gaan hierdie verhouding uitdroog. Wil jy gesond word? Woord en lewe. Ek wil jy vandag hierdie vraag vra. Wat Jesus gevra het vir daardie verlamde man by die bad van Bethesda. Daai man wat vir 38 jaar by daardie bad gelê het. Die Bybel sê vir ons dat hy 'n engel afgekom en het hierdie bad geroer. En van al die lammes, die blindes en die krepeles, die een wat eerste daar ingegaan het, was genees gewees. Maar hierdie man het op sy slaapmat gelê en Jesus kom op 'n dag, kom hy op hierdie plek aan. Wat Skaapspoort genoem word, Bethesda genoem word, en hy gaan direk na hierdie man toe, die laaste man, die ou wat die swakste is, gaan Jesus na toe. Is jou verhouding miskien op daardie plek, wat jy voel is op die slegste plek? Jesus gaan na daardie man toe, en hy vra vir hom, wil jy gesond word? Maar hoor wat is hierdie man se antwoord, in Johannes 5 vers 7. Meneer, ek het niemand naby my, om in die waterbad te tel, wanneer die water geroer word nie. En terwyl ek nog daarder kom, gaan iemand anders voor my in. Sien, dit is baie keer wat gebeur, ne? Ons blameer altyd die ander persoon. Ons vat nie die verantwoordelikheid, baie keer vir ons tekortkominge nie. Weet jy waar begin 'n oorlog? 'N oorlog begin, waar ek reg is en jy is verkeerd. Of dit 'n nuclear war is, of dit 'n oorlog is tussen Boetie en Sissie. Die oorlog begin waar ek sê, ek is reg en jy is verkeerd. En ek en jy moet besef waar verandering werklik plaasvind. Verandering begin by die persoon wat terugkyk na jou in die spieël. Ons moet 'n besluit maak om te sê, ek wil nie hê my verhouding moet opeindig soos daardie verlamde man nie. Ek wil nie op 'n slaapmat, op 'n comfort zone opeindig nie. Ek wil 'n wonderwerk beleef in my verhouding. Ek wil 'n getuienis wees. Ek wil hê my huwelik moet uitwerk, my verhouding met my kinders moet uitwerk, sodat ek 'n getuienis kan wees. Paas, ek wil vandag vir jou sê, is jy in 'n comfort zone? Het jy geweet God het jou geroep as die priester van jou huis? Priester in Hebreeus is die woord kohen. En kohen beteken to draw near. Ek en jy is geskape as mans van die huis to draw our family near to God. Dit is hoekom die duivel sal alles in sy vermoë doen is om 'n pa uit die huis te vat. Hy wil die autoriteitsfiguur uit die huis uitvat, want hy weet as hy die autoriteitsfiguur uit die huis uitvat, dan weet hy daar's 'n groter kans om die vrou en die kinders 'n wanbegrip van verhouding en van liefde te gee. Jy sien, dit is waarvoor die kruis vir my staan. Jy sien, dit is eers my verhouding, God se verhouding met my en my verhouding met God. As daardie verhouding reg is, weet jy wat se vrug daarvan? Die verhouding tussen my en my medemens gaan dan ook reg wees. Ons kan tot ons vyande lief hê, sê God. Watter oorvloedige liefde is dit nie? En hierdie liefde is tot my en jou beskikking. As ek en jy Jesus Christus aanneem, kom die volheid van hom en kom lewe binne in my in jou hart. En die Bybel sê die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort word deur die Heilige Gees.
Die Bijbel sê verder, werk jou eie heil uit met vrees en bewing. Dit is binnen in jou. Ek wil jou vandag bemoedig. Jy kan nie sê ek is so gemaak en so laat staan nie. Want as Christus in jou leven, die vrug daarvan is die transformatie dat ons van heerlijkheid naar heerlijkheid gaan. Die eerste heerlijkheid is Christus in mij. En die tweede heerlijkheid is Christus deur my. En hy is die bron van liefde. Hoeveel te meer wil hy nie jou gebruik? Als liefde in hierdie stikkende donker wereld nie. Net op waar hy is, sê, geef ons een amen in die comment box, as hy saam met my stem. Halleluja. Jesus sê vir hom toe, sta nou op, tel jou slaapmaatjie op, en loop. Onmiddellik het die man gezond geword. Hy het sy slaapmaatjie opgetel en begin loop. Wat het hierdie man gedoen? Dit wat hy op gelê het, dit waar hy gestagneer het vir 38 jaar. Soos ek gesê het, jou verhouding kan miskien vir so lank al stagneer. En jou tuin is besig, die onkruid is besig om te groei. En het voel of jy wil opgee. Miskien het jy al opgegee. Maar ek wil vandag vir jou sê, staan op. Vat hierdie ding waarop jy gesit het. Maak nie saak of het onvergiftes was nie. Maak nie saak of het bitterheid was nie. Vat dit. Staan op en loop. Want soos wat ek en jy loop, dit is wanneer die wonderwerk gebeur. En op die einde van hierdie story, het Jesus hierdie man in die tempel gekry. En ek wil vandag vir jou sê, manne, hoofde van die huis, enkelouers, ek wil vandag vir jou sê, dit is waar die sukses gaan wees. As ons saam as 'n familie in die tempel van die Here kan saamkom, as ons in die huis van die Here kan saamkom, en die Here saam dien. Halleluja. Daar die plek waar die waterbad was, is Bethesda. En Bethesda beteken huis van genade. En dit het 5 pilaargange gehad. En 5 in die Bijbel beteken genade. Dit is wat hierdie ou, hy lê daar so, hy is verlam in 'n plek, en hy word omring deur genade. Maar die ding is, hy het nie 'n openbaring wat genade is nie. Want genade is 'n persoon en sy naam is Jesus. En so kom Jesus en hy bewerkstellig vir my en jou, daardie oorvloedige genade, deur om in my en jou plek te sterf. Romeine 5 vers 17 sê, veel meer sal hulle wat deur die oorvloed van genade en deur die gawe van geregtigheid in hierdie lewe heers, deur die een Jesus Christus. So woord in lewe, God wil hê dat jy moet heers in jou verhouding. Hy wil hê dat jy moet heers in jou huwelik. Waaroor moet ek en jy heers? Oor die duivel. Want die duivel sal alles in sy vermoë doen om verhouding te breek. Want die duivel haat alles wat liefde is. En omdat ek en jy geskape is, dat God se beeld en sy gelyker is, sal hy eerstens probeer om my en jou verhoudings op te mors. Daarom moet ek en jy elke dag werk. Ek en jy moet elke dag aandag gee. Ek weet nie van jou nie, maar ek sê vir jou, ek weet, as ek in my vrou se lewe insaai, weet ek, ek gaan oorvloedig maai. Want dit is hoe God ons geroep het. Daar is gewers en as ontvangers. God het my en jou geroep om te gee. Eerstens te gee. En dan kan ons oorvloedig terug ontvang. Om alles saam te vat, moet ons eerstens verstaan dat God is die bron van liefde. As ek en jy in hom bly en hy in ons, sal ons veel vrug dra. Jesus kom wys hierdie opofferende liefde, hierdie oorvloedige liefde kom wys hy aan die kruis van Golgotha. En dit kan my en jou aanspoor om ook 'n opofferende lewe te lei, sodat die mense wat om ons is, kan baat vind uit die liefde wat God aan ons gee, wat ons verniet kan weggee. Nou ek het gepraat van minerale wat in die grond is, hierdie minerale wat in hierdie boom is, in die bron is, en as ek en jy in hom bly en hy in ons, kan hierdie minerale deel wees van ons, sodat die vrugte kan begin groei in ons lewe. Ons kry hierdie minerale in 1 Korintiërs 13 vers 4 tot vers 7, en ek wil dit vir julle lees in die Nuwe Lewende Vertaling. Die liefde is geduldig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde blaas nie sy eie beel nie. Dit is nie vol van homself nie. Dit tree nie onwaardig op nie. Stel nie sy eie belange voorop nie. Is nie kort van draad nie. Dit hou nie boek van die kwaad wat aan hom aangedoen is nie. Dit treur oor die onreg wat plaasvind en juig as die waarheid seëvier. Die liefde bly stil oor ander se foute. Dit bly steeds vertrou. Dit hou aan om te hoop. Dit verduur alles. Woord en lewe familie, kom ons bewerk ons tuin so, dat ons die vrug van 1 Korintiërs 13 dra. En kom ons doen wat Jesus vir ons 'n opdrag gee, in Johannes 15 vers 17, waar hy sê, ek gee aan julle hierdie opdrag, julle moet mekaar lief hê. Kom ons doen dit oorvloedig. U kan nou op die skerm sien, vele maniere hoe om te gee vir God se werk.
Ons wil elkeen bedank wat oorvloedig in Godse koninkryk insaai en u kan 'n ryke oes verwag. Die Bybel sê dat God toets ons hierin en hy sê kyk of ek nie die vensters van die hemele oor julle sal oopmaak nie. Kom ons gaan ook nou oor na ons bedieningspan waar ons oorvloedig die Here se naam kan loof en prys met lofsang en gebed. Exodus of my heart, you found me, you freed me, how bad the waters of my relief, oh Yahweh, you're the God who fights for me, Lord of every victory, hallelujah, hallelujah, you have done. You
Ons Abba Vader, dankie dat ons hierdie diens kan afsluit in die naam wat bo elke naam is, Jesus Christus. U is die bron van liefde, U is die bron van lewe en U is die bron van hoop. En dankie dat U ons vandag kon leer, Vader, hoe om oorvloedig lief te hê. Want ons weet, daar's 'n stikkende wêreld daar buite en hierdie wêreld gaan net verander word deur liefde. En ons glo, dis deur U goddelike liefde. Vader, ek bid dat U elkeen van ons lidmate ryklik sal seën en ek bid dat hulle in hierdie week die sout van die aarde en die lig vir die wêreld sal wees. Ons bid dat U goedheid en guns hulle sal volg al die dae van hulle lewe. Ons bid ook dat U ons as 'n gemeente sal seën, Vader, en dat U vir ons die wysheid en insig sal gee op die pad vorentoe in Jesus se kosbare naam. Amen. Baie dankie dat U saam met ons ingeskakel het. Gaan geniet verder die Valentynsdag en laat liefde seëvier vandag in Jesus naam.